Kroonstad, loslating. Effens bewolk, noordooste wind. 3, 2, 1, trek. Ja, daar is rooi milietie. Soos die oom sê, nie allemaal laai is vir die reis. Nee, ek sê daar is so 3,500. A kwart. Ja? Ja. Ah, begin hulle richting kry. Nee, ek dink daar is so 3,500. Nee, hulle draai nie eers nie, man. 6:15 gelos.